Goeiedag, jy is ingeskakel by die oordeenking en is lekker dat jy weer saam met ons kuier. Ons is besig in al die afgelope tyd om na spreuke te kyk, 'n boek vol wyshede en dinge wat ek en jy daagliks in ons lewe kan toepas sonder om dit anders te interpreteer net soos dit hier staan. Ons kyk bietjie vandag Spreuke 15 vers 3. Het sê die Here sien oral wat gebeur, sowel slegte as goeie mense, hou hy dop. En hoe baie keer wonder ons nie oor hierdie nie. Dit voel altyd of die een wat verkeer doen en jou te nakom en my te nakom of die Here dit nie raak sien nie. Ons is soos kinders wat sê, maar papa, sien jy dit nie raak nie, hierdie het dit gedoen, en ons wil amper gaan stories aandra, maar hierdie vers kom en hy bring rustigheid in ons, en hy sê, die Here sien dit. Hy sien die wat reg doen, hy sien die wat verkeer doen, so moenie jy optree nie, moenie jy nou 'n boaie opskop nie, God sal met dit reken. As jy ook gaan lees Habakuk, doen die profeet Habakuk ook hierdie, wat hy half wil sê, Here, maar hoe lank nog gaan hierdie onreg voortduur, hoe lank nog gaan die wat nie rein is nie aangaan met hierdie gewelddadigheid, sien nie dit nie raak nie, en dan op die einde besef hy, maar die Here my God is my krag, en hy maak my voete soos die van 'n ribbok, en op hoë plekke sal ek loop, en dis wat Spreuke 15 vers 3 vir ons kom sê, is die Here sien alles raak, hy sien my en jou gedrag raak, en daarin kan ons rus vind, daarin kan ons vrede vind, en weet, maar ek hoef nie my net bekommer nie, God sien dit raak, goed en sleg, en dis vir my en jou lewe ook, en daarom kan ek by hom dit los. So vandag, as jy verkeerd optree, weet God sien het raak, en as jy reg optree en iemand ander tree verkeerd teenoor jou op, hê rustigheid daarin om te weet, maar God weet hiervan, en ek hoef nie op te tree teenoor dit nie. Kom ons bid saam hieroor. Here, dankie dat hierdie vers by ons net thuis bring, en dis iets wat so moeilik is om altyd te verstaan, want ons wil geregtigheid sien. En wanneer ons iets verkeerd doen, wil ons genade sien. Maar U is die volheid van al twee, van regverdigheid en van genade. En daarom kom U vandag in hierdie wyse woorde en U sê, moenie bekommerd wees daaroor nie. Ek sien alles raak en ek sal alles hanteer op my tyd en op my manier, maar ons as mens hoef nie daar bekommerd te wees nie. Dankie vir kalmte wat U vir ons bring in hierdie feestyd, in hierdie kerstyd, waar gemoedere maar hoogloop en emosies hoog is en baie mense moeg is, maar mag ons weet, U sien alles raak en U is in beheer. Ons prys en ons eer en ons dankie vir hierdie wysheid en hierdie waarheid. In Jesus naam. Amen. Lekker dag verder en weet, God sien jou raak en ook die ander wat jy voel nie reg toe nie. Lekker dag, totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.